Met wie praat jy so vroeg in die oggend? Ek het groot probleme, pa. Ek sal net hier 'n helse beroerte aanval kry as jy vir my sê jy's op die pad. Nee, pa. Jy het met Annetjie gepraat oor my persoonlike hassels oor daai liegplek van Atenes. Ek vertrou daai van Rooyen vreeslik min. Hy's 'n goeie laaitjie, pa. Hy het sy oupa se kar in hulle swembad in reverse. Sy pa se splinternuwe karavan in die brand gesteek met die stompie van 'n dakasol en jy sê hy's 'n goeie laaitjie. Maar ons almal maak foute. Daai Tenis is 'n ongeluk wat 'n plek soek om te gebeur. Hy lig homself vas en dan probeer hy loskom deur vir my te sê hoeveel hy vir my omgee. As jy omgee, sal jy mos nie lieg nie. Dit is heeltemal waar nie. Partykeer lieg mens juis omdat jy omgee. Askies? Kyk, as julle maar nou vir my sê, "Wors, lyk ek dik in hierdie slangvel bikini," om dan die volle waarheid te vertel, sal haar gevoelens verskriklik seer maak en die moed heeltemal bederf. Waar dra ma 'n slangvel bikini? In ons slaapkamer. O, grous. Ek het 'n matching speedo. Nog grouser. Waar bly ma met die toast? Ek gaan laat wees. As jy dit vinniger wil hê, gaan maak dit self. Nou toaster is besig om in te gee, dit vat elke oggend langer. By die kookskool het ons toasters wat 8 sny op 'n slag toast. Pa moet vir ma so een koop. Wat ek eerder wil koop, is 'n nuwe 24 volt cordless boor. Ou Dallas hier langs aan dit een hel kan boor. Om wat mee te boor? Huh? Hierdie huis wil in mekaar val omdat jy nie maintenance doen nie. Wil jy die plek nou nog vol gate opboor? Die probleem is, ek kan nie maintenance doen nie want ek het nie die regte gereedskap. Ek sal graag wil sien hoe jy die kombuis uitverf met 'n cordless boor. Hy boor is so extension waarmee mense die verf behoorlik meng. Wat's fout, juffroukie? Huh? Jy praat nie 'n woord nie, jy het met sulke lang tande. Sy het groot probleme met daai van Rooyen rubbish. Waaroor? Hy belieg haar verskriklik. Hy het hier op sy skouer 'n onverklaarbare lovebite. Man, dis my persoonlike besigheid. Kan die laaitjie nie soos enige normale mens wat meer as 2 breinselle het, dit net totdat dit weg is toeplak met 'n pleister nie? En nou sou ek nooit daarvan geweet het nie. Korrek. En dan was daar nou nie al hierdie drama nie. Hy nie almal is so agterbak soos jy nie. Ek dink dis 'n baie goeie idee. Ja, jy sal want jy's 'n man. Hoe en waar hy daai lovebite gekry het is agterbaks. Om dit toe te plak met 'n pleister is doodgewone damage control. Sal julle asseblief nou ophou om my persoonlike sake so te bespreek? Ja, toe julle twee shut up hoor. Ek het vanoggend gelukkig net een klas, dan kom ek huis toe om klaar te maak vir vanaand. Wat gebeur vanaand? Jy luister nooit na 'n woord wat een van ons in die huis sê nie. Dis die kookskool se lengte dans. Moet net nie vir my sê pa het vergeet dat ek vanaand pa se bakkie gaan leen nie. Ek het gesê as jy 'n partner kry om saam te vat, anders moet jy maar met jou skooter gaan. Ek het iemand gekry. Good for you. Wat is haar naam? Tenis. My tenis. Hy was my pel voordat hy met jou begin uitgaan het. Jy besit hom nie. In elk geval praat julle op hierdie oomblik glad nie met mekaar nie. Ek belet jou om hom saam te vat na die dans. Hy het klaar ja gesê. Man, kry jy 'n blerrie flerry om saam te vat en los wat tenis uit jou dik gat. Hey! Mens gaan nie so te kere aan tafel nie. Sê hulle wors. Sorry Molly, maar ek is spraakloos. Wat sê mense as jou seun en dogter beklei oor dieselfde ou? Ek het 17 meisies gevra om saam met my te gaan en almal het verskoningkies. Tenis het onmiddellik ja gesê. Moet net nie vir my sê dis jy wat vir my lapbyt gegee het nie. Verhoudings is nie maklik nie. Daarom moet jy liewer op jou skoolwerk konsentreer. Na matriek is daar oorgenoeg tyd vir verhoudings. Maar weet wat my punte is? Daar's nie 'n manier dat ek matriek sal klik nie. Dit is juis hoekom ek nie wil hê dat jy op hierdie laat stadium jou aandag laat verdeel deur verhoudings nie. Maar wat sou maar in my plek gedoen het? So gekonsentreerd op my skoolwerk. Behalwe dit. Ek sou hom gebliksem het tot hy vir my sê wie vir hom hy lapbyt gegee het. Slaan werk nie met tenis nie. Hy hou van pyn. Ekskuus? Dis hoekom al haar piercings het. My kind is weird. Hoekom kry jy nie vir jou normale boyfriend? Wat mens waar kry? Die enigste normale man waarvan ek weet is pa. En eintlik is hy ook maar net 'n grensgeval. Hey, jy praat nie so oor jou pa nie. Hy werk baie hard om ons gesin bymekaar te hou. Weet maar. Of hy nou en dan 'n swak plek het vir 'n bietjie fout praat in die slaapkamer, is niemand se besigheid nie, veral nie julle kinders se nie. Glo my, daarvan wil ek niks hoor nie. Jy sal ook nie, want ek is nie een wat uitpraat nie. Ek hou nie daarvan dat tenis vanaand saam met Faitjie na daai dans toe gaan nie.
Ag, is net 'n klomp dikkes wat gaan dans. Nie almal by die kookskool is dik nie, ma. Daar's 'n hele paar mooi en wilde meisies. Wat as een van hulle vir tennis probeer afvry? Jy is nie met hom getroud of verloof nie. Julle kan nie nou ernstig raak oor mekaar nie. Julle moet eintlik ook met ander mense uitgaan. Sommige en vra een van die ouens in my klas om vir my 'n vriendskaplike laafbou te gee. Net om tennis te laat voel hoe hy my laat voel het. Ek dink nie dis so 'n goeie idee nie. Hoekom nie? Man sluk baie swaar in hulle eie medisyne. Toe jou pa my 'n week voor ons troue verneek het met daai slet van 'n Sari Bosman, het ek die gerug laat rondloop dat ek daai selfde naweek saam met Attie Gous by die drive-in was. Tot vandag toe het jou pa nog nie weer 'n woord gepraat met daai Attie nie. Was dit net 'n gerug of was maar regtig so 'n ou by die driving? Hoe ken jy my? Dis presies hoekom ek vra. Dit was 'n gerug. Nie slapende honde wakker maak nie. Ek wil nie eintlik haar praat nie. Nie eers met my nie. Ek sal so trots wees as 'n oulike jong cherry vir my 'n lafbite gee. Ek sal vir almal wys. Tegnies was dit nie 'n oulike jong cherry nie. Nie. Ongelukkig nie. Was dit iemand se ma? Nee, Se ouma? hel nee. Dit was 'n ou, okay? Eintlik het ek skoon suikerwater nodig. Verstaan jy nou hoekom dit so moeilik is om vir Blapsie die volle waarheid te vertel? Ek weet nie of ek eers die volle waarheid wil hoor nie. Sst, hier kom Blapsie. Hoi Blaps. Sy het my 'n vingerteken gegooi. Wat verwag jy? Sy's hoogste Helen vir jou. As sy my net 'n kans wil gee om te verduidelik. Jy sal 'n baie goeie liegstorie moet uitdink. Die waarheid sal sy nie wil hoor nie. Ek sukkel self om dit te verwerk. Sy is 'n mens van Blapsie. Wat sê sy? Jou ma se... Nou vloek sy al my ma. Sy's nes my ma. Baie vinnig om kwaad te word en baie stadig om af te kom. Dit het eergister by ons ontgroeningsaand gebeur. Hierdie eerste jaartjie, Basil. Hy gee my die hele tyd lip. Toe stel ek voor ons gaan sort dit uit agter die saal. Ek ken jou nie as 'n beklei gat nie. Ja, gewoonlik chill ek, maar daar was drank betrokke. Toe sê ek, boks of stoei. En hy kies stoei. Ek het eers na die tyd uitgevind hy het ereklere by sy skool gekry vir stoei. Dis laag. En die gelafbite bytery is 'n ou triek om uit 'n stoeigreep uit te kom. As dit by fight kom, dan maak ek soos my pa. Hardloop weg. En dan verloor mens. Die fight ja, maar nie een van jou tande nie. Ons was vandag besig. Van ontbyt af is dit die eerste keer dat ek vandag op my bas sit. Jy vergeet, ek staan by my werk heeltyd op my voete. Nou, dis hoekom jy sulke mooi bene het. Dis wat Dr. Proctor ook sê. Dis dit. Plaas hy konsentreer op daai vrot tande en daai oop spoegbek voor hom. Kraak jy nou alweer my werk af? Nee, ek kraak daai fancy pants wat homself 'n tandarts noem af. Hy doen 'n baie belangrike werk. Kan jy dink hoe liderlik sou mense gelyk het as hy nie tandarts was? En hoe dink hy gaan karre start sonder batteries? Wat het dit met Dr. Proctor te doen? Hy gaan baie vinnig agterkom dat my werk net so belangrik is as hy elke keer daai rooi menopause van hom moet stoot om te start. Ek het kos op die stoof. Jy sal nooit raai wie vandag al by ons ingeval het vir 'n nuwe battery nie. Wie? Sari Bosman. Tog die slet het Kaap toe getrek. Ja, derde man geskei en teruggetrek. Sy sê Kaapstad is te vol snops. Ja, haar kar se battery ingesit. Persoonlik, sy het daarop aangedring. Nog steeds so dik soos altyd. Nooit. Ek het haar amper nie eens herken nie. Sy doen 3 ure 'n dag gym. 'n Lyfie soos 'n 20-jarige, vooruitstrewende ingetoon agterbaks. Waarna kyk jy terwyl jy veronderstel is om op jou werk te konsentreer? Mens kon dit nie miskyk nie. Veral nie in daai stywe oop middellyf gymklere wat sy aangehad het nie. Het sy na gymklere daar aangekom? Kan jy glo? Ou Melvin het homself gekyk. Kyk, hy's mos 'n boep man. En nie van vooraf met daai laals het sy gelyk soos 'n onderste bo kalgat babietjie. En jy? Jou oë ook uitgepeel? Ek het weggekyk. Like hell.
Sari sê na 20 jaar is dit tyd om die strydbyl te bære. Hier's haar selfoonnommer. Sy wil ons Sondag uitnooi vir 'n braai in haar nuwe townhouse. Daar's glo 'n jacuzzi en 'n sauna en alles. Oor my dooie liggaam sit ek my voete in haar floppin' fancy townhouse. Ek gee nie hel om wat daarin is nie. Ag nee man, nou is sy sommer net fyngevoelig. En wat sou jy sê as ek jou vertel dat Attie Gous daar by ons 'n tand laat trek het? Attie Gous. Attie Gous? Attie Driving Gous. Ja, hy die bodybuilder. Sê jy vir daai Attie, hy kan enige tyd daar by my F1 Fitment Center inval. Ek sal vir hom gratis sonder anesthetic sy tande 1 vir 1 met 'n shifting spanner uitbliksem. En wie's nou fyngevoelig, hè? Gaan stort. Ek wag vir jou in ons kamer. Kom, jy's mooi genoeg. Onthou laat ons by die winkel stop vir breath fresheners. Vat dit. Ek het altyd 'n ekstra enetjie by my. Thanks. Jy reken daai Petro girl gaan ook al wees. Ja, maar heel waarskynlik saam met haar ou. En jy sweer nie al die girls is balloons nie. Nee, daar is 'n paar maargatte. Ek check maar net. Dit is after all 'n kookskool. Nie almal wat 'n chef wil word is dik nie. Sal daar 'n paar met lae morele waardes. Dis 'n kookskool. Natuurlik is daar 'n paar terte. Jy bestuur vanaand, so jy sal nie drank kan gebruik nie. 1 of 2 biere sal my niks doen nie. 2 biere is 'n legal limit. Vir iemand van jou gewig, maar vir my word daar 'n bietjie meer toegelaat. Ja, okay. 3 biere. Vir die hele aand en that's it. 3, ek beloof, met baie water tussenin. En wat van die meisies? Daar is nie 'n legal limit nie, soveel as wat jy wil hê. I like what I'm hearing. Oh, it's party time. Ek het maar vir ons takeaways bestel. Sal dit net nou aflewer. Jou ma het per ongeluk die kos 'n bietjie aangebrand. Aangebrand. Dis heeltemal verkoel. Ja, okay, dit gebeur in elke huis. Nie so gereeld soos in hierdie huis nie. Ja, maar jy's omgekrap. Jammer pa. Maar James maak my baie kwaad. Los dan die rubbish. Wel, dis nie so maklik nie. Ek is seker daar's baie laities in jou klas wat bitter graag saam met jou wil uitgaan. Skoolseuns is so kinderagtig. En studente wil baie meer as net vry. Wat probeer pa sê? Moenie vir jou dom nie, jy weet presies wat ek sê. Vertrou pa my nie. Ek vertrou nie vir daai Waarooy nie. En vir my? Ook nie eintlik nie. Askies. Toe ek en jou ma jou ouderdom was, kon nie een van ons twee eers onsself vertrou nie. Hoekom sal jy enigsins anders wees? Jy's ons kind. Met ander woorde, pa dink ek se loslyf. Dit is nie wat ek gesê het. Maar wat sê pa dan? Ons familie het nie 'n baie goeie trek rekord nie. In die laaste 30, 40 jaar was daar nie 'n troue in ons familie wat die bruid nie swanger was nie. Wat 'n kom familie is dit? Ek sien dit eerder as 'n uiters vrugbare familie. Wat deel soos haar sê, ja. En daai vrugbaarheid is oor erflik. Miskien moet ek tog maar vir Dennis en Helen stuur. Dit sal albei jou ouers baie gelukkig maak. Pa leen vir pa se bakkie van daai dik gat. Weet pa, daar gaan drank by daai dans wees. Ja, maar Faitjie het my beloof hy gaan die hele aand lank net 1 biertjie stadig drink. Hy lieg deur sy tande. Hoekom sê jy so? Ek het gehoor toe hy vir Dennis gesê het hy gaan 3 biere drink. Ek het vir hom mooi verduidelik. As hy gesuip agter daai bakkie se stuurwiel inklim, sal dit die laaste keer wees wat hy ooit my bakkie neem. Dan gaan dit vanaand wees. Jy weet ek weet jy's kwaad vir sy chommie, maar dit is nie mooi om so op jou boetie te split nie. Kies van nou sy kant. Glad nie. Maar ek like dit ook nie dat jy skielik so splitgat is nie.
strand was vol, man. Ek moes geweet dat iets gaan gebeur. Hallo, dis Wors. Faitjie. Wat? Natuurlik is ek lief vir jou. Hou net op huil en sê vir my wat fout is. Wag net daar. Ek kom haal jou met jou ma se kar. Bye. Jy lyk jy so dronk soos 'n spook. Dit is die laaste keer wat jy vir daai kind jou bakkie leen. Hy het nie dronk agter die bakkie se stuurwiel ingeklim nie. Hy sit in die kookskool se parkeerarea agter op die bakkie en huil. Van dronk verdriet. Shame. Shame? Jou seun is gesyp en jy sê shame. Ek is baie trots op hom. Nou het ek als gehoor. Jy's trots op 'n paralytiek gesypte seun. Ek is trots omdat hy so gehoorsaam is. Kan daai klein dik gat niks in jou oë verkeerd doen nie. Wat sê jy verkies? Dat hy ongehoorsaam moet wees en die bakkie dronk bestuur of wat hy gehoorsaam is, my bel en sê pa, ek is te dronk om te bestuur, kom haal my asseblief. As jy dit so stel. Gaan haal jou kar se sleutels, die kind kan gaan na. Ja, ek kry dit gou. Ek hoop as ek die dag ook na middernag stormdronk by die huis aankom, kry ek ook die volgende oggend breakfast in bed. Hy het nie besef daar is drank in die fruit punch nie. Toe drink hy dit soos koeldrink. Daar's altyd drank in vrugtepunch. Almal weet dit. Wel hy het nie. En toe wil niemand saam met hom dans nie. Wie wil met 'n dronkou dans? Ek dans op my beste as ek 'n paar happe in het. Basteen is ook getrek. Waarom nie gesien nie? Faitjie het alleen agter op die bakkie gesit en huil. Nou hoe het hy by die huis gekom? Hy het nie. Hy is huis toe saam met iemand anders. Saam wie? Een van die ander kookskoolstudente. 'n Ou. Pietro. Pietro. Pietro is nie 'n ou nie. Dis 'n meisie. Dis die meisie oor wie Faitjie so mal is. En hy like haar. Tinus is saam met Pietro. Dis hoekom Faitjie so gehuil het. Maar Pietro is 'n ou. Die double adapter is huis toe saam met 'n ander agter mekaar kerel wat spesialiseer in koekversiering. Tinus is saam met Pietro. Dis hoe studente te kere gaan. Skoon my. Is 'n narkoel op my maag. Ek stel ontstel om verder te kan eet. Waar's Plapsie? Sy staan stel om verder te kan eet. Sy het nie dalk genoem dat sy naar voel nie. Sy het. Wat? Maar voor jy paniek. Is oor daai tenis na die dans gisterand huis toe saam met 'n ander cherry. Daai van Rooyen is 'n klein bliksem. Ek het so voorgevoel die tweeetjie se verhouding is poerdes merdes. Nou sal ek bitter bly wees. Ek praat nie in die slaapkamer uit nie. Maar gister was amazing. Ek weet, ek was daar. As ons elke keer so opmaak, moet ons baie meer stry kry. Jy sê dalk lus om vandag 'n bietjie laat te kom by die werk nie. Wat bedoel jy? Kies jy? Breakfast of pudding? Pudding. Wat is so dringend dat jy my persoonlik moet sien? Sit meneer van Rooyen, ons moet praat. Ek verstaan jy is kwaad oor die stupid love bite, maar laat ek net verduidelik. Dis nie nodig nie. Faitjie het my klaar alles vertel van Basil. Okay, maar dan sal ons okay. Nee, alles is nie oukei nie. Jy jol net rond. Jy is nie ernstig oor ons verhouding nie. Ek kan jou glad nie meer vertrou nie. Nou vat jy my in my gesig. Eintlik moet ek jou skop in jou monkey nuts. Hoekom is jy so aggressief? Ek ken jou nie so nie. Ek besef 'n verhouding sal nooit werk as twee betrokke mense mekaar nie ten volle kan vertrou nie.
Wat is op jou nek? Wat? Dit is 'n meneer van 'n flippin lafbite. Ag, ignore dit. Ek kan nie. Wie het dit vir jou gegee? Ek is lus vir 'n fight en die keer is daar nie 'n keuse nie. Dis boks. Van Rooyen, ons keuse is verby. Daar's die deur. Vat die pad. Voetsek. Hanga. Jog jy my weg? Ja, soos 'n sleg hond. Ek weier om te gaan. Hey, wat die hel gaan hier aan? Okay, ek moet baie. Ek het vir Tenis afgesê. Is dit hy wat vir jou daai vieslike lafbyt gegee het? Nee, ek het vir Benny Otto in my klas gevra om vir my 'n vriendskaplike lafbite te gee, maar die Roggins bietjie carried away. Wat is dit? En jy? Nie ek of Benny het eintlik besef hoe ons aan mekaar voel tot hy my in sy sterk arms gevat het en sy lippe aan my nek geraak het. En jy noem dit vriendskaplik? Dit het vriendskaplik begin, maar soos 'n tsunami ontplof in 'n hartstogtelike suigsoen. Ek is mal oor daai Benny. Appa se kind, alright. Maar gelukkig met my verstand.